So die titel is 'n Koninklike Priesterdom, boodskapper. Dis die eerste een van 6 studies waarmee ek besig is om by mekaar te sit, rakende priesterskap. En julle gaan sien, soos ek gaan deurwerk, hoekom priesterskap skielik uitstaan, veral in ons dag vandag, en hoe dit alles by mekaar uitkom. So ons het gelees in Maleagi 2 vers 7, want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar, en uit sy mond word onderrig gesoek, want hy is 'n boodskapper van die Here, van die leerskare. So Maleagi is baie duidelik oor wat die priester se werk is. Nou, hy wil hê ons moet daarop let, dat daar 'n sekere doel is vir die priester. Nou ek het 'n paar vrae wat ek aan u wil vra, en dis nie vrae om uit te vang nie, dis ook nie vrae om vinger te wys nie. Dis meer vrae wat ek wil hê, jy moet vir jouself vra. Ek moes dit vir myself afvra, terwyl ek ek gaan nou sê wie die skrywer is, maar deur sy skrywe gewerk het oor hierdie spesifieke hoofstuk. En hy vra 4 vrae. Die eerste een, vertel u en my karakter van 'n persoonlike ondervinding van verlossing in Jesus Christus. Vertel my karakter. Vertel my karakter of u karakter dat ons besef dat ons geroep is deur die Here. Vertel u en my karakter dat ons 'n hoë respek het vir die werk van die bediening. En vertel u en my karakter dat ons 'n liefde het as ook 'n hinkering om meer uit Gods woord te leer. 4 vrae wat hy daar plaas. En my vraag toe ek dit lees is, hoekom sal hy spesifiek daarop uitwees om hierdie 4 vrae neer te pen? En ek wil graag vir u Warren Wiersbe se woorde lees oor hoekom hy hierdie 4 vrae gee. Whenever we've examined a candidate who was flippant about ministry, who saw it as a job and not a divine calling, he did not get my vote. Whether as a pastor, missionary, teacher, choir member or usher, being a servant of God is a serious thing, and it deserves the very best what we can give. Hy sterk. En hy gee nie om wie jy is nie, as jy nie voldoen aan daardie 4 stellings wat hy daar geplaas het nie, het jy net nie sy stem gekry vir enige posisie waarin jy gekies sou kon word nie. Want dis wat hy wil sien. En so vra ek myself af, karakter. Want dis waaroor hy praat, is, kan ek dit in sy karakter sien? Nie en wanneer hy voorstaan en met mense praat, of wanneer hy besig is om Bybelstudie te gee nie, maar wanneer hy stil is, wanneer hy besig is om self ondersoek te doen, of wanneer hy tussen mense is, maar niks sê nie, vertel sy karakter vir my hierdie dinge of nie? Maar ons het lied nommer 247 gesing, die opgelet van die woorde. Baie mooi woorde. Verlede Sabbat ons het sing, en ek het nou die idee nou presies in wat ek wil sê oor die priester, let ek op hierdie woord en ek sê, wow, ons moet hom maar weer sing, want ons net soveel diepte in hierdie woorde, en ek weet nie as jy opgelet het nie, maar lied nommer 3 wat ons gesing het jy opgelet hoe baie verwys die skrywer terug na die heiligdomdiens toe? Ons kan deur elke liedjie gaan, min of meer, gaan ons dit opmerk. Hierdie mense het geweet waaroor gaan Bybelwaarhede. So wat het ons gesing? Leef uit u lewe in my, dit is my begeerte. Dan het ons gesing, die tempel van my liggaam behoort aan hom. Ek is gereinig en gesuiwer. Ek sal onderdanig wees en wag vir hom om my te stuur. 4 stellings uit die liedjie wat ek neem. Daar's baie ander wat ek nou weer opgelet het terwyl ons die liedjie gesing het, maar hierdie 4 het vir my so half uitgestaan, en ek wil net bietjie op hulle fokus, voordat ons kyk na wat die priester se werk is as boodskapper. Die lied begin om iets te noem wat dieper is as net 'n verhouding. Wat dieper is as net, ek sit elke oggend met my Bybel oop en ek studeer hom sodat ek nou die dag kan ingaan. Dit verwys meer as net 'n lewenstyl wat ons behoort te volg. Wat is 'n ander woord vir lewenstyl? Mag ek sê karakter? Want my lewenstyl is wat ek uitleef na ander toe
As ek iets sê, as ek iets doen, of as ek net eenvoudig agteroor sit en niks doen nie, behoort te sê wie ek is. En as dit nie vertel van wie ek is nie, wat dan? So, hierdie heel eerste versie wat ons sing ek om te sê, Here, leef uit u karakter in my. Ek wil u karakter moet uitbeeld, sodat die wêreld kan weet wie u is. En Johannes stel dit soos volg. Hoekom is dit belangrik? En dit is nog nie aan ons geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees. Gelyk waaraan? Net gelyk aan hoe hy lyk? Nee, gelyk wees aan hoe sy karakter uitgebeeld word. So ons moet verander, sodat ons soos Christus kan wees, sodat ons sy karakter kan uitlewe. Maar dan gaan ons een verder. Ons sing in die lied en ons sê, die tempel van my liggaam gee ek aan u. Die wat? Ek wil 'n bietjie vassteek hierso. Ons is wel bewus, en ek dink as ek vir julle baie vinnig die tekste gaan gee, dan gaan julle almal vir my kan sê, ja, ons weet waaroor dit gaan, maar net vir die ontwil van iemand wat dalk nog nie hierdie tekste gelees het nie, en wat later dalk na die video's op kyk en die teks nog nie ken nie, gaan ek dit net weer lees, want ons dieper in die teks as net jou liggaam. 1 Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is, en die Gees van God in julle woon nie? 1 Korintiërs 6 vers 19, of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie? So twee bekende verse wat ons baie keer aanhaal, en ek weet ek al veral hierdie in hoofstuk 6 vers 19 aan, as ek met 'n dwelmverslaafde of met 'n rookverslaafde werk, en ons moet dit deurwerk, en sê ek mag gaan kyk wat sê vers 20, ek gaan nie nou daaraan raak nie. Maar dit is spesifiek hierdie wat ons gebruik, want het is maklik, dit is mos eenvoudig, jy kan dit vinnig verduidelik. Maar wat van ons? Het is maklik om dit vir iemand anders te gee, maar wat van my liggaam behoort ek te weet? Nou, daar is nog een vers wat nie so alonbekend is nie, en ek het hom ook nie so gelees toe ek hom die eerste keer lees nie, maar hoor wat sê dit. En ons vind dit in 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 16. Want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. So God sê, jou liggaam is die tempel, van wie? 'n lewende God, nie 'n dooie God nie, nie iemand wat net daar in die hoekie staan, en gaan buig elkeen net nou en dan voor 'n beeld wat uitgekap is nie. Nee, ek is die tempel van 'n lewende God, maar dan, let op wat hy sê, hoekom ek die tempel is. Ek sal in hulle woon, onder hulle wandel, hulle God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. So Paulus sal hier 'n vers staan wat in Levitikus hoofstuk 26 vers 12 gevind word. En dit sê omtrent dieselfde. So omrede hy dit uit Levitikus gaan aanhaal, wil ek net so 'n bietjie inligting gee oor die boek Levitikus. Net so 'n paar interessante feite. Die boek is geskryf in 'n tydperk van omtrent 30 dae. As jy dit gaan oplees vanaf Eksodus hoofstuk 40 vers 17 af, en dan gaan jy na Numeri hoofstuk 1 vers 1 toe, kom jy agter, is omtrent in 'n maand se tyd, het Moses al daai wette gaan neerskryf vir die Lewiete, maar ook vir die volk. Baie van dit wat in die boek Levitikus staan, word ook in Deuteronomium weer herhaal. En daar's 'n rede daarvoor. En dan het die Hebreëse skoliere van ouds die boek hierdie genoem, wat beteken die wet van die priesters en offers. Nou gelees die boek Levitikus deur en jy gaan agterkom, dis meer gefokus op wat die priester behoort te doen. Hoe hy die offer moet voorberei, hoe hy die offer moet plaas, wat die offer hy moet ontvang en wat hy met die offer moet doen. Hoe hy moet werk wanneer iemand inkom met 'n siekte en hoe die stelsel werk. Soos alles gewees, as jy basies Levitikus deurlees, is dit meer gefokus om die priester te vertel hoe hy moet optree. Wanneer jy na Deuteronomium toe gaan, jy kyk na dieselfde wette wat gegee is, dan let jy op, in plaas daarvan dat dit op die Lewiete gefokus is dit gefokus op die hele volk. Om vir die volk te sê wat hulle behoort te doen. Maar dit is nie vir hulle gesê, as jy nou vir soveel dae hierdie kwel gehad het, dan moet jy dit so en so doen. Hulle het net gesê, jy mag nie daarna toe gaan nie. Vir die Lewiete is gesê, hoekom nie, waarom nie, wat gedoen moet word, hoe die reinigingsproses moet gaan. So die boek Levitikus is gefokus om
die priesters stel met wat hulle behoort te doen. Dis kan ons sê dat Levitikus die priester se handboek was. En uit die wette opgeskryf in Levitikus moet die priester optree. Maar nie net moet hy optree nie, hy moet ook lewe volgens die wette. Dit is baie belangrik, hy staan in diens van die volk. Hy kan nie vir die volk sê, doen hier en hy doen 'n ander ding nie. Hy is 'n voorbeeld. Ons lees in Numeri hoofstuk 18 dat die Lewiete geroep was om diens te doen by die tabernakel. En uit die Lewiete uit kom die huis van Aaron. En hulle moes as priesters dien. Maar daar is iets baie diepers as dit wat in 2 Korintiërs 6 vers 16 staan. Dis nie net van 'n lewende God wie se tempel ek is nie. Daar is 3 aspekte waarop ek wil fokus. Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel. Ek sal vir hulle 'n God wees, hulle sal vir my 'n volk wees. So Paulus sal hierdie aan, hy sê, hier's 3 aspekte wat ek wil hê julle moet verstaan. God wil by julle wees en saam met julle wees. Hy wil julle God wees en julle moet sy volk wees, dis wat hy verlang. So wanneer ons kyk na daai jou eerste punt, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, dis die eerste ding wat by my opkom in Eksodus 25 vers 8, wat hy sê, ek sal in hulle midde woon, en hy bou die tabernakel, God sê, bou dit sodat ek by hulle kan wees, in hulle midde, sodat hulle kan weet wie ek is. Daarna word dit weer herhaal, man, dis asof Moses 'n bietjie meer vleis gee aan waaroor dit gaan in hoofstuk 29, vers 44 tot 46, wat hy sê, daar sal ek met die kinders van Israel saamkom, so sal ek die tent en die altaar en Aaron en sy seuns heilig, ek sal onder die kinders van Israel woon. Maar let op wat hier gebeur. Is nou nie net meer die woning nie, hy sê, ek gaan ook vir my die priesterskap heilig, sodat hulle vir my kan dien. Terwyl ek onder die volk woon. Dan vind ons weer dat God het bevestig aan koning Salomo met die bou van die tempel in 1 Konings 6 vers 13, wat hy sê, ek sal in julle midde woon. Dis my begeerte, ek sal hierdie tempel heilig, dit sal weerkaats van wat dit behoort te wees, as julle mits dit doen wat ek vra julle moet doen, as jy 1 Konings 6 gaan deurlees. En dan word dit skielik 'n realiteit, die tempel is half in die agtergrond nou, en ons weet dat dit nie gegaan het soos wat dit moes gaan nie. Mense stel nie meer te veel belang in die tempeldienste nie, want daar's baie bedrog en goed wat plaasvind, maar nogtans is dit asof God probeer om die volk terug te bring en sê, let op waaroor die tempel gaan, want hy kom as mens na die wêreld toe. En in Matteus 1 vers 23 lees ons dat hulle hom Immanuel moes noem, wat beteken God met ons. En dan het ons ook die belofte van dit wat sal kom op die nuwe aarde nadat sonde vernietig is. Openbaring 21 vers 3. Hy sal by hulle woon. So reg deur die Bybel vind ons dat God sê, ek wil in my volk se midde wees. Nie een keer sê ek wil my onttrek van hulle af nie, ek wil by hulle wees. Ek wil hulle God wees, ek wil tussen hulle wees. Ek wil teenwoordig wees in hulle lewens. En in elke vers wat ek opgenoem het, behalwe vir Matteus 1 vers 23, vind ons die ander 2 aspekte ook. As jy gaan lees, dan sê dit, ek wil hulle God wees, hulle sal vir my 'n volk wees. Ek sal hulle God wees, hulle sal vir my 'n volk wees. Wat wel uitstaan, is dat die 2 aspekte deel maak van 'n verbond wat God gesluit het met Israel. Van Abraham se tyd af. As ons kyk na wat met Abraham gebeur het, lees ons dat God het met Abraham kom praat en vir hom gesê, al die manne moet besny word, en dan het hy gesê, hoekom? Want ek wil jou volk neem, ek wil jou nageslag neem en vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees, en ek sal hulle plaas in die land wat ek aan jou beloof het. So deur sien ons reg deur, is dit dieselfde belofte oor en oor en oor wat God maak. Ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Nou later weet ons dat die vleeslike besnyding verander het na die geestelike toe. God verwag nie meer dat die vleeslike moet plaasvind nie, maar nogtans skryf Paulus, besny jou hart.
maak skoon, raak ons slaaf van dit, want wie se hart is dit? Myne? Joune? Nee, dit behoort aan God. Dis die verbond wat hy gesluit het. Dis wanneer ons hierdie lied sing, bevestig ons dat ons weet, dat Christus se karakter binne in ons moet wees. My karakter moet sy karakter wees, dit kan nie andersom wees nie. Ook bevestig ons dat ons sy tempel is. My liggaam is u tempel, ek wil hê u moet daarin woon, want ek behoort aan u. Maar dan gaan die liedjie bietjie verder. Reinig en heilig. Julle opgeleid dit sê, ek wil gereinig wees van al die sondes, ek wil geheilig wees. Hy wil sê, sy gebed wat hy bid is, laat hierdie dinge uit my uitgaan. Maar hoe vind reiniging plaas? Let op wat met Aaron en sy seuns gebeur het toe die heiligdom ingehuldig was. Ons lees daarvan in Exodus 40 vers 12 tot 16 en 30 tot 32. Jy moet ook Aaron en sy seuns laat naderkom na die ingang van die tent van samekoms toe. En jy moet hulle met water was. Trek Aaron dan die heilige klere aan en salf hom en heilig hom, dat hy my die priesterskap kan bedien. Jy moet ook sy seuns laat naderkom en hulle die rokke aantrek. Salf hulle dan, soos jy hulle vader gesalf het, dat hulle vir my die priesterskap kan bedien. En hulle salwing moet vir hulle 'n ewige priesterskap in hulle geslag te wees. En Moses het gedoen, net soos wat die Here hom beveel het, so het hy gedoen. Hy het ook die waskom tussen die tent van die samekoms en die altaar gesit, en hy het daar water ingegooi om mee te was. En Moses en Aaron en sy seuns het daaruit hulle hande en hulle voete gewas, as hulle ingaan in die tent van samekoms of naderkom na die altaar, het hulle elke keer gewas soos die Here Moses beveel het. So die reinigingsproses was gewees, hulle moes seker maak dat hulle voete en hulle hande altyd skoon was. Nou hierdie is interessant. Eers word hulle gereinig met water. Moses kom, hy was hulle hande, was hulle voete. Daarna salf hy hulle tot die priesterskap, sodat hulle in die ampt kan dien, sodat hulle heilig kan wees. In Patriarchs and Prophets, bladsy 350, lees ons die volgende. Thus was constantly taught the lesson that all defilement must be put away from those who would approach into the presence of God. So hierdie proses waardeur Aaron en sy seuns gegaan het elke dag, was 'n leerskool gewees van jy kan nie voor God kom terwyl daar sonde is nie, jy moet skoon wees om in sy teenwoordigheid te kom. Geen wonder dat Jakobus later dan skryf in Jakobus 4 vers 8, nader tot God en hy sal tot julle nader, reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte julle dubbelhartiges. Nader tot God, kom in sy teenwoordigheid in, hoekom? Want jy moet gesuiwer en geheilig word. Maar waarvoor moet ek gereinig word? Hoekom moet ek suiwer wees? Sodat ek gesalf kan word. Die salwing wys ook na die Heilige Gees wat uitgestort kan word. In 2 Korintiërs hoofstuk 1, vers 21 en 22 sê, maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het is God. Want ons ook verseël het met die Gees as onderpand in ons harte gegee het. Ek hou meer van die Engels, want die Engels sal dit net so bietjie duideliker wat sê, He has put his seal upon us through the Holy Spirit. Dit is mooi, dit is wat hy kom doen, hy het my kom verseël, so wat doen hy? Hy het my ook kom salf, om wat te wees? Ons gaan nou sien. Maar dan kom daar die laaste lyn in hierdie lied. Maklik om dit te sing. Maklik om dit te uiter, maar 'n ander ding om dit uit te lewe. Ek sal onderdanig wees en wag vir die werk om gedoen te word. Hoeveel van ons is regtig waar onderdanig? Hoeveel van ons kan wag? Dis nie maklik nie, nee. Veral as jy agter die kar staan, jy weet jy is bietjie laat, dan wil jy die hoeter bietjie blaas en sê, bietjie vinniger, asseblief, dis hoe ons is ingestel. Maar hier kom die geestelike kant en sê, ek wil onderdanig wees en ek wil wag. Maar ek wil nie altyd wag nie. Ek wil hê dit nou gebeur. Ek wil nou gereed wees, ek wil nou in die plek wees. Dink aan Josef.
Hoekom moes hy vir soveel jaar wag, nadat hy as 'n slaaf verkoop is, om uiteindelik uit die tronk uit te kom om te gaan dien? Dink aan Daniel. Dink aan Moses, 80 jaar, kom aan. Sal jy bereid wees om 80 jaar te wag, totdat God uiteindelik in 'n brandende bos kom en sê, nou is jy gereed, ek wil jou stuur. Maar jy weet tog, hy het jou geroep. Maar gaan jy vir 80 jaar wag? In ons tyd is dit 'n leeftyd. Amper tyd om dalk maar te sê tot ziens. Ek dink aan koning Saul wat nie kon wag dat Samuel moet opdaag nie. En hierdie is die hartseer daarvan. Ons lees in 1 Samuel hoofstuk 13 vers 7 tot 13 van wat daar gebeur het. En die Hebreërs sê die Jordaan deurgetrek na die landgat in Gilead. Maar Saul was nog in Gilgal met al die manskappe wat bewende agter hom aangegaan het. En hy het 7 dae lank gewag tot die tyd wat Samuel bepaal het. Maar toe Samuel nie na Gilgal kom nie en die manskappe van hom af verstrooid raak, het Saul gesê, bring na my die brandoffer en die dankoffers. En hy het die brandoffer geoffer. En net toe hy gereed was om die brandoffer te bring, kom Samuel met eens daaraan, en Saul het uitgegaan om tegemoet om hom te groet. Daarop vra Samuel, wat het jy gedoen? En Saul sê, ek het gesien dat die manskappe verstrooid raak van my af. En toe u nie kom op die afgesproke tyd nie, terwyl die Filistyne in Michas by mekaar kom, het ek gesê, nou sal die Filistyne na my toe aftrek in Gilgal, en ek het die aangesig van die Here nie om genade gesmeek nie, daarom het ek myself sterk gehou en die brandoffer gebring. Toe sê Samuel vir Saul, jy het dwaas gehandel, jy het die gebod van die Here, jou God wat jou beveel het, nie gehou nie, want anders sou die Here jou koningskap oor Israel vir goed bevestig het. Wat 'n gebod! As jy net bietjie vooraf gaan lees van wat gebeur het, sien jy duidelik dat Samuel vir hom gesê het, wag tot op die 7de dag ek sal kom. En hy het dit nie gedoen nie. Toe hy bang raak oor wat sou gebeur, besluit hy wil self alles doen. God het koning Saul gekies. Geen twyfel daarin nie. Hy het hom uitgewys, alhoewel die volk gevra het vir 'n koning, was dit God gewees wat gesê het, daar's hy. Julle kan hom gebruik. Maar koning Saul was nie onderdanig aan die wet nie. Hy het nie gedoen wat van hom verwag was nie. Nou in die hoofstuk wat handel oor wat koning Saul hier gedoen het, kry ek hierdie aanhaling. We do not know what great interest may be at stake in the proving of God. There is no safety except in strict obedience to the word of God. All his promises are made up upon condition of faith and obedience. And a failure to comply with his command cuts off the fulfillment to us of which the rich provisions of scriptures. We should not follow impulse, nor rely on the judgment of men. We should look to the revealed will of God and walk according to his definite commandment. No matter what circumstances may surround us, God will take care of the results. By faithfulness to his word, we may, in time of trial, prove before men and angels that the Lord can trust us in difficult places to carry out his will, honor his name and bless his people. Patriarch en profete. Kan ek wag? Wag dat hy my moet gebruik soos wat hy my wil gebruik, of wil ek vooruit hardloop en doen wat ek dink moet gedoen word? En Moses wees daar aan die begin en dink ek gaan my volk red, dan doen ek meer skade as wat ek enigiets goeds gedoen het. Maar dan kom die belangrikste van alles. Priesterskap. So hoe pas u en ek in hierdie prentjie in? Hoekom is dit so belangrik om te verstaan waaroor dit alles gaan? En Petrus maak dit aan ons bekend wanneer hy skryf in sy heel eerste brief, hoofstuk 2, vers 9. Maar julle is 'n koninklike priesterdom om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbaarlike lig. Julle is wat? Koninklike priesterdom.
Geroep om wat te doen? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit duisternis geroep het, tot sy wonderbaarlike lig. Nou kom ek verduidelik dit so. In die aardse tabernakel was die stam van Levi uitgesonder om diens te doen by die heiligdom. Slegs Aaron en sy seuns mag die offers behartig het. Slegs hulle mag in die heiligdom ingegaan het, want hulle was afgesonder om as priesters op te tree. Die ander leviete het gehelp om hout te kap, water aan te dra, kamp skoon te maak en die daaglikse take te doen, maar hulle was nie geroep om die offer te bring of om 'n diens te doen in die tabernakel self nie. Maar in die boek van Hebreërs sien ons dat Jesus nou die hoofpriester is. En toe Jesus aan die kruis gesterf het en die offer gebring het vir sonde, wat het hy vir jou en my gedoen? Slegs Aaron en sy seuns mag diens gedoen het. Wie is ons van Jesus? Dink mooi daaraan. Paulus stel ons as volg in Galasiërs 3 vers 26 en Hoofstuk 4 vers 6 tot 7. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus, en omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestuur, en hy roep, Abba, Vader. Daarom is jy nie meer diensknegt nie, maar kind. En as jy kind is, dan ook erfgenaam van God deur Christus. Wie is ek en jy? Is ons nie nou ook direkte familie van Christus nie? Dis hoekom Petrus kan skryf en hy sê, julle is deel van hierdie koninklike priesterdom wat ook moet dien. So in Christus word ons deel van die priesterdom, dienaars in die geestelike tempel. My liggaam is die tempel, Here, en ek moet U dien, deur my liggaam, deur wie ek is. Ek moet toelaat dat U karakter in my moet wees. Ons sing dit, ons lees dit, maar leef ek dit uit? So in die boek van Maleagi vind ons die beskrywing van die priester. En wat hier met die priester gebeur is indrukwekkend, want uit hierdie paar verse waarna ons gaan kyk, sien ons wat God verlang het van sy priesters af. Maleagi 2 vers 4. En julle sal gewaar word dat ek julle hierdie gebod gestuur het, dat dit my verbond kan wees met Levi, sê die Here van die leerskare. Watter gebod? Wat is hierdie verbond wat God met hulle gemaak het deur die gebod? Wel, hy laat ons nie in die donker nie, hy sê vir ons, lees die volgende vers. My verbond met hom was die lewe en die vrede, en ek het die aan hom gegee tot vrees, en hy het my gevrees en vir my naam gebewe. Sjoe. Dit word gesê van Levi, hierdie een gedeelte van die 12 stamme, wat God eenkant gesit en gesê, hulle sal dien. So hoe verstaan ons hierdie verbond? Wel, God het 'n verbond van lewe en vrede gemaak met die stam van Levi, omdat hulle sy naam eerbiedig het, dit gevrees het, en selfs gebewe het daarvoor. Hoe het hulle dit gedoen? Ons lees in Eksodus 32 vers 26 tot 28, dat toe Moses staan, nadat hulle die goue kalf gemaak het, en hy kom daar van die berg af, toe vra hy die vraag, wie is vir God? En die Bybel sê vir ons uitdruklik, wie was die eerstes wat by hom kom staan het en gesê het, ons is. Dit was die stam Levi. So die stam van Levi het bewys dat hulle God vrees en sy naam sou eerbiedig, al beteken dit ook dat hulle die minste sal wees onder die hele volk. Toe hulle geskaar het by Moses toe geroep is, wees vir die Here. Later vind ons nog 'n verbond wat gemaak is in Numeri 25. In Numeri 25, as ons gaan lees, sien ons dat die volk gehoreer het. Die dogters van, nou kan ek nie die volk se naam onthou nie. Met? Was Midianite. Net daarna sê dit vir ons, en hulle het die afgode van Baal Peor ook aanbid. En God sê, roei hulle uit.
En so kom dit dat almal nou in rou gedompel is, hulle sit daar om die heiligdom, en Phinehas staan daar en hy sien hierdie man wat deur die laar gestap kom, met hierdie Midianitiese vrou langs hom, nadat hulle almal doodgemaak het as gevolg daarvan, en hy stap reguit na sy tent toe en wat doen Phinehas? Hy het genoeg gehad. En hy tel sy spies op, loop agter hulle aan, tot hy in die tent kom en steek hulle albei met een steek dood. Nou sal ons sê, ja, my het moord gepleeg. Hoe kan hy dit doen? Hoe kan 'n priester wat behoort om vir die volk te wys dat God 'n God van liefde is, dit gaan doen en almal uitroei? Wel, kyk wat gebeur. In Numeri 25 vers 12 tot 13. Hierdie is die Here se woorde rakende Phinehas. Daarom spreek, kyk, ek sluit met hom my vrede verbond. En dit sal vir hom en sy nageslag na hom die verbond van ewige priesterskap wees, omdat hy vir sy God geywer en versoening vir die kinders van Israel gedoen het. Wat het hy gedoen? Hy het geywer vir sy God, en hy het versoening gedoen vir die kinders van Israel. Twee dinge wat hier uitgewys word, waarna God gekyk het in die lewe van Phinehas. Wat van jou en my? Is ons bereid om te staan vir wat reg is? Heinrich skryf die volgende, lees my so mooi. Those and those only who fear God's name can expect the benefit of the covenant of life and peace, and those who give proofs for the seal for God shall without fail be recompensed in the glorious privileges of the Christian priesthood. Deur wat te doen? Deur om te staan vir wat reg is, al is dit ook hoe moeilik. Van ons is deel van die priesterskap. En dan kom die beskrywing van die priester in Maleagi 2 vers 6 en 7. Dit wat die priester behoort te wees, betroubare regsleer was in sy mond. En onreg is op sy lippe nie gevind nie. In vrede en opregtheid het hy met my wet gewandel, en baie mense het hy van ongeregtigheid teruggebring. Want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar, en uit sy mond word onderrig gesoek, want hy is 'n boodskapper van die Here van die leerskare. En Petrus sê, ons is deel van die priesterskap. Teken, wat is ons? Volgens hierdie teks. Ons is daar die boodskappers. En hierdie is die werk van die boodskapper. Is om reg te spreek, is om kennis te bewaar. Uit sy mond moet die wet kom. Wet? Wat is die wet? Is dit nie God se karakter nie? Sane van waar of ons gekom het, toe ons begin het om te praat oor die lied wat ons gesing het, hier is ek, lewe uit die lewe in my, mag u karakter in my wees. Hoekom? Omdat ek u voorbeeld moet wees na die wêreld daar buite. En dan kyk ons vanaf vers 8 tot by vers 16 van dieselfde hoofstuk, dan sien ons dat God sê, maar julle het nie daar volgens opgetree nie, julle het toegelaat dat die volk eerder agteruit gaan as wat hulle vooruit gaan, julle leer hulle die verkeerde wet, julle leer hulle verkeerde maniere, want julle laat dit alles oor julle self gaan, en nie meer oor my nie. Waarop kom dit neer? En ek het nodig om God se karakter te ondersoek, en dit uit te leef. Maar nie net uit te leef nie, maar om dit ook oor te vertel aan ander. In hoofstuk 3 van Maleagi sien ons dat God sê, maar ek sal nou my boodskapper stuur. Nou wie het hy verwys? Johannes. Om wat te doen? Om die weg gelyk te maak, sodat hulle my in die tempel kan kry na wie hulle gesoek het. Ek sal die regte boodskapper stuur met die regte boodskap. Soek die wêreld vandag vir Jesus? Ja. Hulle soek hom. Maar is ons as boodskappers getrou om die regte boodskap te gee, sodat hulle hom kan vind in sy tempel? Hoe tree ons op as boodskappers? Ek is vandag 'n boodskapper. Volgende Sabbat, as iemand
die voorhuis vir die boodskapper. Elke keer wanneer ons mond oopmaak en ons spreek om ander uit Gods woord uit te leer, is ons boodskappers. Wees dit nou erediens, sabbatskool, lesstudie, Bybelstudie, selfs wanneer ons in die oggend en in die aand met ons huisgesinne sit en huisgodsdiens hou, is ons boodskappers. En hierdie moet daartoe lei dat karakters gevorm kan word om God se karakter te kan uitbeeld. So in hierdie week dink ek baie oor karakter. Want sien, dis nie altyd deur dat ek iemand in my kantoor sal kry wat instap met wie ek iets kan deel nie. Maar tog is ek daar. Wat sien die mense om my? Is my karakter op so 'n manier dat hulle kan sien dat ek aan Jesus behoort? Dat hulle kan sien dat ek meer en meer soos hy wil wees? Dalk net een klein dingetjie wat ek sê oor ietsie wat gedoen moet word, doen ek dit op so 'n manier sodat hulle kan sien dat Jesus deur my uitgebeeld word. En so luister ek na die lied wat ons nou hierna gaan sing. En op Fountain View Academy se YouTube bladsy sien ek hierdie video. En ek kyk hierdie video so deur en ek wil hê julle moet let, die video is omtrent so 6 minute lank, so luister mooi na wat die meisie deur gaan praat, maar let op haar laaste woorde wat sy sê. En dis in hierdie laaste woorde wat ons karakters skielik sin maak. The night the announcer called our team name up to the front, I was so shocked. I couldn't believe that we had done it. All I remember was the sound of muffled hands clapping, bright lights flashing in our faces, cameras everywhere, and people screaming. And I remember someone rushing our team up to the front and handing us this shiny trophy. And I looked down at it and I thought, how could this be? We actually won, we actually did it. When I was in 8th grade at my old school in California, we went to this basketball tournament in Keene, Texas at Southwestern for the annual Hoops Classic. I love basketball and I had been competing in basketball since 5th grade at my old school. And we played against other Seventh-day Adventist academies in California. But when our coach pulled us aside and told us that we were going to compete on a national level, we were so excited. But we had lots of training to do because we were at a major disadvantage. First off, because our school was really small and the other teams had twice as many teammates as we did. And there was only me and these 2 other girls that actually liked to play basketball, so we had to convince all the rest of the other girls to come join us so we could have a team. And also the fact that we were a junior academy when the other schools were a full academy. So that meant that our school went up to 10th grade, where the other schools went up to 12th grade. Despite knowing all of our disadvantages though, we decided that we wanted to go. So we trained hard. I remember after school, I would go grab my gym shoes, put them on, and just start shooting hoops. Our coach drilled us over and over, and there was so many days of rigorous training. We were jumping, running, shooting hoops over and over again. And it was really hard, but eventually we were done training and we were ready to go. So we hopped on a plane and flew to Texas. And when we got there, I remember that feeling of opening the gym door and looking inside and seeing this huge gym and stadium and all these other basketball teams. And you know that pit feeling in your stomach, that nervousness that just came over me. I was so scared. I looked at the other teams and the different players that we were going to be against, and I was so nervous because we looked so small and little compared to them. But once you start playing basketball and you just get in that mindset, okay, you're in the game, then all that nervousness just washes away, and all you can think in your head over and over again is, keep fighting, don't give up, you got this. I remember
feeling those feelings when I was in this one game. I glanced up at the clock and it said 2 minutes left. And we were in offense. As the point guard, I had the ball and we were so exhausted. My head pounded with every dribble and I was sweating so hard, like water dripping from a tap. We were just all so tired and we wanted this game to end, but we knew that we had to keep pushing. Suddenly in time, it felt like it unfroze. And I dashed across the court and I passed the ball to someone on my team. We passed the ball around and around, but we couldn't get close enough to the net. Finally, when someone passed the ball to me, I saw a break in the defense. I looked at the clock again and it said 60 seconds remaining. And I took the ball and I drove it to the hoop. And the swish of the net assured me that I had made it in. The buzzer sounded and the game was over. But we had lost. In fact, that wasn't the only game we lost at that tournament. We lost every single game at that event. We just simply couldn't keep up with the other players who were older and more experienced than us. So when our coach asked us to stay for the announcement ceremony, we really didn't want to. But she persuaded us, so we stayed and we watched as the announcer gave out the first and second place prize for the winning girls and guys team. I turned to leave when the announcer said, "Wait, hold on everyone, there's one more prize. This prize is the Spirit Award, and it goes to the team that had the best teamwork, showed Christ-like character on the court, and never gave up. The prize goes to Valley View Adventist Academy." I remember screaming and running and jumping up and down. We were so excited that out of 58 other teams there, we had done it. We had won that award. The shot I had made before the end of the game didn't count. It didn't matter because we lost anyways. But in the end, we won something that was far better than a prize for our skill. It was an award for our character. And you know, heaven is a prize that is greater than any shiny trophy that you can win. But it isn't a game to be won because it isn't based on how well you perform. We all fall short, but it's by God's goodness that we are saved. It doesn't matter whether you're old or young, a fifth-generation Christian or a new convert. We all have the same shot of getting into heaven, and it's a prize that's attainable for anyone because it's based on God's grace. And when you know that, when you truly believe that in your heart, it's life-changing. Whether we win or lose at what life throws our way, we should love God, love others, and let our lives reflect Jesus. That's the shot that counts. Opgeleid, wat sê sy? Dit gaan nie oor as jy wen of verloor nie. Dit gaan oor wie jy uitbeeld. Dit gaan oor die karakter. So boodskappers, broeders en susters in Christus, mede-erfgenames, ons is geroep tot 'n koninklike priesterdom, om te verkondig die deugde van hom, wat ons uit duisternis geroep het, tot sy wonderbaarlike lig. Is jy sy boodskapper? Vertel jou karakter wie jy is? Ek hoop so. Here, ons sal opstaan. Ons sal die boodskap verkondig. Maar nie op ons tyd en nie op ons manier nie hoe ons dinge wil sê nie, maar soos wat U wil hê ons moet dit doen. En U wil hê ons moet U karakter uitlewe na die wêreld daar buite. Daar's vele wat U soek. En vergewe ons waar ons dalk die verkeerde beeld uitgebeeld het van wie U is. En help ons om die regte beeld uit te lewe. 'n beeld van 'n God wat regverdig is, 'n God wat vereis dat ons gehoorsaam moet wees, maar ook 'n God wat ons so lief het, dat hy bereid was om sy seun te gee vir ons. Mag ons ook bereid wees om ons lewens te gee vir ander, al is dit ook hoe moeilik. Aan hom wat nou magtig is om ons te bewaar van struikeling, en ons sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig, aan die alleenwyse God, ons verlosser kom toe die heerlikheid en majesteit
krag en mag, nou tot in alle ewigheid. Amen.